Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons woord is nog steeds uit Jesegiel 37 uit en die tema van vanoggend se woord is: sodra ek profeteer wat God oor my profeteer, sal alles in my lewe in plek begin val. So as dinge in ons lewe deurmekaar is, sal alles wat hoort by mekaar getrek word deur die krag van God se Gees. Dis een iets wat ek in hierdie lewe geleer het. Niks kan God se plan verander of God se plan stop wat hy vir jou het nie. Ek en jy kan baie keer afdraai paadjies vat. Ons kan dalk foute maak. Mense kan ons op afdraai paaie vat. Daar kan die lys in ons lewe wees. Maar nooit ooit sal wat God vir jou beplan het uit sy hand uit geruk kan word nie. Jesegiel 37 vers 7 tot 10. Toe het ek geprofeteer soos my beveel was. Sodra ek geprofeteer het, was daar 'n geruis en kyk, 'n beroering, en die bene het nader gekom, elke been na sy been toe. En toe kyk ek, en daar was senings op hulle, en daar het vlees op hulle gekom, en 'n vel is bo oor hulle getrek, maar daar was geen gees in hulle nie. Daarop sê God vir my: profeteer tot die gees, profeteer mensekind en sê aan die gees, so spreek die Here, kom aan uit die vier windrigtings uit, o gees, en blaas in die dooies, dat hulle lewendig kan word. En ek het geprofeteer soos hy my beveel het, en toe die gees in hulle gekom, en hulle het lewendig geword, en op hulle voete gaan staan, 'n ontsaglike groot leer. Ons het hierdie afgelope paar dae saam met Jesegiel gestaan in die laagte van dooie, dor beendere. Ons het gekyk hoe God vir hom gevra het: dink jy hierdie wat jy voor jou sien, sal lewende wesens kan word, mense kan word? En Jesegiel het geantwoord so reg in God se kraal: Here, ek weet nie, maar U weet. En toe sê God vir hom, in 'n maklike taal verduidelik, sê net wat ek vir jou sê om te sê. En elke keer as Jesegiel gepraat het, soos God gesê het hy moet praat, was daar 'n geruis gewees. Nou hierdie dal van doodbeenere, wat gelyk het soos 'n droë begrafplaas, het daar 'n roering ingekom. En die woord sê so mooi, elke been het nader gekom na sy eie been toe. En soos wat hy gesien het, het dit net soos 'n geraamte voor hom gelyk. Want nou was daar darem orde in hierdie skelet gewees. Alles het bymekaar gepas, die skedel, die ribbebene, die arms, die bene, alles, pelvis, alles het bymekaar gepas. Maar nog steeds sal dit net gelyk het soos 'n hoop dooie, dor geraamtes. En toe kyk hy, en toe gebeur daar iets. Daar het senings om hierdie dooie beenere begin vorm. En toe hy weer kyk, toe kom daar vleis om hierdie dooie beenere. En toe hy langer kyk, het vel oor hierdie dooie beenere gekom. Maar nog steeds het hierdie liggaam daar net so gelê, soos 'n dooie pop. En God sê toe, profeteer tot die gees. So spreek die Here, kom uit die vier windstreke en blaas in hierdie dooies, dat hulle lewendig kan word. En ek het geprofeteer soos hy my beveel het, toe die gees in hulle gekom en hulle het lewendig geword. Van spul dooie beenere wat losgelê het, die mekaar spul was, dor wit was. Jesegiel begin profeteer soos God sê. En stuk vir stuk het gebeur wat God gesê het. En toe sê God, profeteer dat die gees in hierdie lewende, in hierdie dooie mense kom. En toe het hulle lewend geraak en hulle was ontsaglike groot leer. En dis wat ek vir jou wil sê vanoggend. Dalk staan jy in jou doodsbenere laagte van wat ook al. Begin net stukkie vir stukkie. Doen wat jy kan doen. Kom net uit in God se rus. En vat dit net soos hy sê. As God sien dat in jou lewe daar vrese en angs is, depressie is, moedeloosheid is, seerkry is, begin net die woord vat wat geskryf is oor seer, oor vrese, oor depressie, oor gevangenis. En dan begin jy lewe spreek in dit. Jy begin bid dat God die Heilige Gees, die binnekant in jou is, die bloed van Jesus sal vat na die plek toe waar jy dit nodig het. En dat jy ook sal kom by die liggaam van Jesus en sal bid dat Heilige Gees deur die wonde van Jesus jou wonde genees. En dat jy so sal profeteer van die bloed van Jesus is tot vergifnis van ons sondes, tot ons beskerming. Die bloed van Jesus is die krag in ons waarmee ons vergewe. Die liggaam van Jesus te profeteer in jou lewe, te sê daar sal genesing kom op elke plek waar jy weet jy dit nodig het. In Jesus naam. Spreek met daardie dooie benere. Hou aan spreek. Jy sal die geruis hoor. Nie net die geruis van die bene wat bymekaar kom nie, maar senings, vleis, vel. En dan sien hoe hulle opstaan. Dat dit nie net 'n laagte van mense is nie, maar dat dit eintlik 'n leerskare raak. 'n Ontsaglike groot leer in God se oë. Amen.